Goeiedag Graad 11 en welkom terug by deel 2 van die uitskeiding by die mens of die menslike uitskeidingsstelsel. Nou die laaste gedeelte waar ons gesels het was natuurlik die bou van 'n nefron en ons het gesê die nefron bestaan uit jou liggaampie van Malpighi en jou renale buise en dit is waar ons afgesluit het. So met deel 2 begin ons nou actually met die renale buise. Nou as ons kyk na die renale buise of die nefron buise, dan werk ons met hierdie gedeelte wat die res is, wat jy hier sien op en af en gekronkeld loop en al die pad tot daarso toe. En saam met die liggaampie van Malpighi vorm dit natuurlik ons nefron. Maar hierdie gedeelte is dan bekend as jou renale buise of jou nefron buise wat jy daarso het. So die heel eerste oukie wat ons sal sien is hulle sê vir jou is lank en gekronkeld. Nou ja, jy kan met jou blote oog sommer hierdie eenvoudige kunstenaarsvoorstelling sien dat dit lank en gekronkeld is. Dit is actually baie langer en meer gekronkeld as wat hier voorgestel word. Dan sê hulle vir jou die nefron buise is geleë in die korteks en medulla. En dit kan ons sien sommer by hierdie prentjie in die onderkant. Hier kan jy sien jou proximale kronkelbuis as ook jou distale kronkelbuis is geleë in die korteks area wat jy daarso het. En dan kan jy natuurlik sien jou boog van Henle is in jou medulla area geleë, wat natuurlik hierdie area is. So daar is jou korteks area hier bo en dis jou medulla area hier so aan die onderkant. So, dit is 100% so, korteks en medulla. Dan sê hulle vir die proximale kronkelbuis is die wydste, absoluut en is in die korteks, ons het klaar dit gesê, en dan jou henle, en dit is nogal belangrik, want jylle moet hierdie goed gaan leer, is jou boog van henle wat in die medulla gelees, bestaan uit drie dele uit, en daar sien ons die eerste deel, dis die dalende been van henle, dan kry ons die lis van henle, die buiging aan die onderkant, en dan kry ons die stygende been van henle, so dit is drie dele, en dis natuurlik in die medulla gelee, die distale kronkelbuis, wat ook 'n kronkelbuis is natuurlik, dit is in ons korteks area weer gelee, soos hier so aangedui daarso. En hierdie laaste enetjie buise van Belen, ek weet nie hoeveel onderwysers dit actually vir hulle kinders noem nie, maar hierso waar jou distale kronkelbuis uitloop, loop dit in een buis en dit bekend staan as die versamelbuis. So hier sal nog 'n versamelbuis loop met distale kronkelbuis en 'n ander nefrone toe, hierso sal dit distale kronkelbuis wees van 'n ander nefron ensovoorts. Maar hierdie versamelbuise kom weer by mekaar hier in die basis van die piramides en vorm wat bekend staan as die buise van Bellini. So hier is op argemens al by die nierpapil area, die onderpunt, voordat oorgaan na jou nierkelke toe. Dis buisies van Bellini. So jou filtraat beweeg actually van jou kapsel van Bowman, proximale kronkelbuis, dalende been, lis van henle, stygende been, distale kronkelbuis en dan beland dit in jou versamelbuise. En hierdie filtraat in jou versamelbuise gaan dan jou urine raak. So jou urine hardloop dan na jou buisies van Bellini toe, jou nierkelke, nierbekken, ureter, blaas, uretra na buite. Maar dis buise van Bellini. En dan ook net om hierso op te let, ek wys net hierdie prentjies van hierdie selle vir julle op verskillende plekke in die nefronbuise. Maar julle hoef nie dit te ken nie. Niemand gaan vir julle vra om dit te kan teken nie. Selle wat julle wel moet net weet, is daai gewone plaveiselepiteelselle aan die buitenkant van die kapsel van Bowman, dan die spesiale porosiete wat natuurlik aan die binnenkant van die kapsel van Bowman die kapillaris omring, en daai plaveiselepiteelselle wat daar so dan nou loop, gaan actually oor in wat bekend staan as kubusepiteelselle. So die res van jou nefronbuise of renale buise, kom daar kubusepiteelselle voor. Nou die rede hoekom ek dit hier so op het, is dat julle net kan sien die struktuur daarvan, want jou oppervlaktes van hierdie kubusepiteelselle is vergroot vir die funksies wat hier verrig gaan word. Daar is wille aan die buitenkant en dan is die vou aan die binnenkant. Hierdie perd het vou aan die buitenkant en vou aan die binnenkant. Dit is maar net hoe dit lyk. So dit is net om oppervlaktes te vergroot vir die prosesse om effektief te plaas te vind by die nefronbuise. En dan ook belangrik is al die struktuurtjies wat julle in die binnenkant sien. Dis mitochondriums. En ons weet mos nou wat mitochondrium se funksie is. Mitochondriums lewer mos energie. So ons gaan nou praat oor waarvoor hierdie energie gebruik gaan word, maar dit is nogal net goed om op te let nou al. Nou voordat ons oorgaan na die funksie, die fisiologie van die nier, is dit ook belangrik dat julle doodseker maak julle ken die bloedvoorsiening. Nou wat bloedvoorsiening aanbetref, is dit vir julle actually baie makliker gemaak as in die verlede. Die enigste bloedvate wat julle hoef te ken, is natuurlik die renale arterie wat bloed invat in die nier in. Natuurlik hier by hierdie hilum area, hierdie buiging, waar jou bloedvate in en uit en jou ureter uit verlaat, dis jou hilum, waar jou renale arterie vat bloed in, dan kan jy sien, dan vertak dit. Daai vertakking staan bekend as segmenteerde bloedvate, of segmenteerde arteries.
Dit gaan dan in hierdie bloedvate en oor. Daai ouens wat daar se loop tussen die piramides op, die arteries wat daar se loop, dit staan bekend as jou interlobare arteries. Dan gaan dit horisontaal met die bokant verloop van ons piramides, wat julle daar bo sien. Dit staan bekend as jou boogarteries. Dan sê julle sien uit jou boogarteries is daar nog arteries wat oploop boontoe. Dit staan bekend as jou interlobulaire arteries. En dit is wat jy daar so sien. Dit is jou interlobulaire arterie wat jy daar so sien. Nou, jy hoef nie een van die bloedvate tussen die renale arterie en die afferente arteriool mee te ken nie. Soos net hy, en dan uit die bloedvat uit, vertak jou afferente arteriool, dit gaan oor in jou glomerulus, dan gaan jou efferente arteriool, jou liggaampie van Papiegie verlaat, en sodra dit verlaat, vorm dit 'n kapillaire netwerk van bloedvate wat jou nefron buise omring. En dit is wat jy hoef te ken, en dan natuurlik renale vene wat bloed wegvat van die nier af. Maar alles hier sit tussen in nee, wat nou hoef julle mee te ken nie. Hier is actually 'n regte prentjie van 'n glomerulus. Dit is actually prachtig wat julle daar so sien. So daar is jou glomerulus, jou kapillaire bloedvat netwerk, hier so in die kapsel van Bowman waar daar sit. Hier kan jy duidelik sien die afferente arteriool wat wyer is as die efferente arteriool. So bloed sal natuurlik in daai rigting natuurlik nou in beweeg. Nou, vir geval van julle wonder, wat is daai byskrifie? Nou, ek het net daai byskrif bygesit, want as jy miskien 'n fisiologie naskool gaan bestudeer, gaan jy op daai byskrifie afkom. Nou, die kapillaire netwerk wat die buise omring in die cortex area, staan bekend as peritibulaire capillaris. En die kapillaire netwerk wat die boog van Henle in die medulla omring, dit staan bekend as die vasa recta. Maar vir argument sal begin jy net op graad 11 vlak hierdie hele kapillaire netwerk ken as daai perd wat daar so staan. So dit is die woord wat jy, die woorde wat jy gaan gebruik. Die bekendtenis van hierdie kapillaire netwerk vir jy is daai wat daar so sit. Nou praat van belangrik, daai wat jy hier so sien, NB, jy moet seker maak dat jy heeltemal 100% begryp wat op hierdie skyfie aangaan. Jy moet absoluut, dit is verskriklik belangrik. As ons praat van nierfunksie, dan praat ons van dinge soos die verwydering van afvalstowwe, ons praat van die beheer van jou bloed pH, ons praat van die beheer van jou bloedsoute en osmoregulering, naamlik waterbeheer. So al die funksies wat jy kan opnoem van die nier is te danke aan hierdie drie prosesse, hierdie 1, 2 en 3. Die drie prosesse wat plaasvind natuurlik by ons nefron. So as hierdie drie prosesse nie korrek plaasvind nie, dan gaan daai algemene funksies van die nier natuurlik nie reg wees nie. So dit is ontsettend belangrik dat nommer 1 filtrasie, herabsorpsie en sekresie plaasvind vir die nier om sy normale funksies te kan verrig. So ons moet hierdie drie funksietjies baie baie goed ken, hierdie drie prosesse baie baie goed ken wat by die nefron plaasvind. So ja, ons weet die afferente arterie bring bloed in en daai bloedverkeer onderdruk het ons gesê. Okay? Nou gaan bloedplasma uitgeforceer word uit die glomerulus uit binne in die kapsel van Bowman in. En dit gaan nou bekend staan as filtraat. Ons noem dit F-filtraat. Nou ja, dit is filtrasie wat in die liggaampie van Malpighi plaasvind wanneer water en opgeloste stowwe kleiner as proteïene, en daai is belangrik, kleiner as proteïene, deur die wand van die kapillaris van die glomerulus onderdruk uitgeforceer word tot binne die kapsel van Bowman. So jy moet verstaan, daai bloed wat inkom en die bloed wat hier verlaat, gaan daar wit bloedselletjies, rooi bloedselletjies, bloedplaatjies en proteïene in mees, en hier gaan wit bloedselle, rooi bloedselle, bloedplaatjies en proteïene in mees, want daai komponent is almal te groot en sal nie hier by die filtrasie membraan gefiltreer word nie. So dis net bloedplasma en opgeloste stowwe wat kleiner as proteïene is, wat actually jou kapillaires gaan verlaat en dan filtraat word. So met ander woorde, binne daai filtraat is daar nuttige stowwe en daar is afvalstowwe. Nou indien daar nuttige stowwe voorkom wat jou liggaam wil hê, dan het dit deur hierdie proses kry dit dan die kans om dit terug op te neem binne in die bloedstroom in. Dis kom die rigting daar is. Vanuit die renale buise waarin ons filtraat nou is, wat gefiltreer het hierso, tot in die kapillaris, die peritibulaire kapillaris. En daai peri beteken net rondom. Tibulus beteken net buisies. So dit is die kapillaris rondom die nefron buisies. Peritibulaire kapillaris. En dan wat natuurlik ook in die filtraat gaan wees, is afvalstowwe. Maar omdat jou bloed net 'n sekere tyd spandeer in die glomerulus, want onthou ons hartklop mos teen 'n spesifieke tempo, 0,8 sekondes gemiddeld,
beteken dat jou bloed circuleer teen 'n spesifieke tempo. Met ander woorde, bloed wat jou actually deur die efferent jou liggaampie van opiegie verlaat, gaan nog steeds nie net nuttige stowwe in nie, maar ook afvalstowwe waarvan jy ontslaaf wil raak. En soos wat hierdie bloed in die kapillaires om die nefronbuise beweeg, het jy actually geleentheid om dit deur 'n proses bekend as ekskresie vanaf die kapillaires af te gee na die nefronbuis. So herabsorpsie en sekresie is in teenoorgestelde rigtings. Herabsorpsie is nuttige stowwe vanaf die renale buise tot in die kapillaires en sekresie is afvalstowwe vanaf die kapillaires tot by die renale buise. En as proses 1, 2 en 3 volledig klaar plaasgevind het, word ons filtraat nou urine, wat natuurlik na die basis van die piramide is, na jou nierkelke, na jou nierbekke, na jou ureter, na jou blaas toe ensovoorts gaan. Okay. So daar, maak seker, jy verstaan hierdie prosesse. Herabsorpsie is water, glikose, aminosure en benodigde ione beweeg vanaf die filtraat van die renale buisies tot in die bloedplasma, met ander woorde, hierna toe. Dis allemaal stowwe wat nuttig is. Tibulaire sekresie is dat afvalstowwe, as jy miskien nog te veel water het, as kalium van die ontslaaf wil raak, stikstof, afvalstowwe, dwelms, preserveermiddels, geermiddels, alcohol ensovoorts, wat nog steeds teenwoordig is, hier so binnen in jou kapillaires, en jy wil dan van ontslaaf raak, kan jy deur sekresie afgegee word. En dan, natuurlijk weet ons, ons gaan ontslaaf raak van ons urine, ons gaan dit uitskei, ons lichaam wil dit nie meer heen nie, en dit is wat die ekskresie proses is. Maak dood seker dat jy al hierdie prosesse baie goed ken voordat jy aangaan met hierdie video. So die laaste deel van die video gaan ons nou kyk na die eerste proses, namelijk filtrasie. In deel 3 sal ek dan die volgende 2 prosesse doen. En dan in deel 4 sal ons die laaste gedeeltes doen, soos nierziektes, bloed pH beheer ensovoorts. So kom ons kyk nou net na filtrasie. Nou, wat ons reeds weet is dat filtrasie plaasvind by die liggaampie van Malpighie, daas is die perd, jou glomerulus plus jou kapsel van Bowman. Nou, ons weet ook, daar is gewone plaveisel epiteelcelle aan die buitenkant, en dan weet ons natuurlijk ook dat daar die spesiale podosiete is, waar die kapillaires omring, wat aan die binnenkant sit. En daai podosiete en die plaveisel epiteelcelle van jou kapillaires, daai saam, vorm wat bekend staan as jou filtrasie membraan. Maar in graad 10 het ons vir jou geleer, al het die kubus epiteelcelle, daai kubus epiteelcelle is ingebed op 'n membraan, bekend as, ons teken ons selkern as om hier so in, daar is 'n basaal membraan, of het nou plaveisel epiteel is, kolom epiteel, gesilieerde kolom epiteel, maak jy saakie, hulle word ingebed op 'n membraan, 'n basaal membraan, en dit is waarom ons daai byskrif hier so het, in hierdie filtrasie membraan. En hier dit verteenwoordig natuurlijk die plaveisel epiteelcelle van jou kapillaires waar hy sit, en hierdie verteenwoordig hy podosiete van die binnenkant van die kapsel van Bowman wat daar sit, maar saam vorm hierdie strukture jou filtrasie membraan, en daar is hy ultrafiltrasie splete, tussen hy podosiete vingerachtige uitsteeksels van die podosiete. En hier is een rechte foto daarvan, is dit dan nie prachtig nie? So daar sit jy met die plaveisel epiteelcelle hier so, van jou kapillaires, en hier so sit jy met die podosiete, vingerachtige uitsteeksels van die podosiete waar daar so sit. So daar is jou filtrasie membraan ook. En dan net belangrik voordat ons aangaan, is die glomerulaire filtraat. Dit wat uitbeweeg het uit die kapillaires binnen in die ruimte van die kapsel van Bowman in, dat het natuurlijk nuttige stowwe en afvalstowwe bevat. En hier is vir jou voorbeelde. Natuurlijk kan jy baie meer nuttige stowwe noem, en jy sal net nou sien of later sien as het hierdie prosesse doen, dat hy heel wat meer nuttige stowwe is. Maar vir julle is het voldoende om net 'n paar te ken. En dan natuurlijk afvalstowwe. Daar is vir jou 3 voorbeelde van stikstof afvalstowwe wat jy daar so het. En as jy teruggaan na deel 1 se video toe, in my tweede skyfie, wys ek vir jou actually die prosesse in die liggaam wat hierdie 3 produkte vervaardig. So die laaste gedeelte van hierdie video, gaan ons nou kyk net aan die aanpassings vir filtrasie. Nou soos wat julle destyds fotosintese gedoen het, het julle geleer hoe is die blaar aangepas vir fotosintese. As julle spysvertering gedoen het, het julle geleer van hoe is jou dindarm aangepas vir finale vertering en absorptie. En net so, as ons vir jou sê, die liggaampie van Malpighie is aangepas vir filtrasie, moet jy ook weet hoe is hy aangepas vir filtrasie. Maar as alles gelukkig dingetjies waarin ons reeds geraak het, so kom ons noem het net geweef vir jou op. So kom ons begin sommer hier by hierdie kant. Ons weet daar is 'n wye
'n wyer afferente arteriool as wat 'n efferente arteriool is. So as gevolg hiervan skep jy verhoogde druk in die glomerulus. So dis ons eerste enetjie daar. Dan weet ons ook dat hierdie podosiete wat jy daar so het, bestaan uit 'n enkel laag. Dis 'n enkel laag podosiete. En dan sit jy ook met 'n enkel laag plaveisepiteelsel van die kapillaris. En dit gee vir jou 'n lekker dun filtrasiemembraan. There you go, daar's nommer 2. En dan weet ons ook dat daar poree voorkom. En daar's hierdie splete. So behalwe die feit dat daar ultrafiltrasie splete is, is jou plaveisepiteelsel se membraan ook selektief deurlaatbaar. Dan die bekervormige struktuur van die kapsel van Bowman, dit verleen 'n groter oppervlakte. Daar noem ons weer die porositis uitsteeksel vir ultrafiltrasie splete, aansluit by daaiene, en dan die feit dat ons 'n glomerulus het, wat 'n kapillêre netwerk het, en dit vergroot ook die oppervlakte. So hier sit jy met 'n paar aanpassings, natuurlik wat jy op graad 11 vlak moet van weet, van hoe jou liggaampie van MAPG aangepas is vir effektiewe filtrasie. Sterkte met die werk, en ek sien vir julle weer in deel 3.